Dis dan die 14e maart, lesing 3 van geen ander Elohim of God buiten Yeshua nie. Dis Dirk van Vieren wat praat, dit sê maar vir die lesings wat uitgaan. Dit gaan ook op Facebook. En ek wil net vir die luisteraars sê, wat nou nie hier is nie, dat ons een sorgcentrum bedryf en dat meeste van ons mense, behalwe ons bezoekers, is in die Philadelphia Ark Blanke Sorgcentrum West van Pretoria. En die wat hulle self dan nou in die gees skaar by die denke van ons, is dan die dogter van Sion gemeente. Die dogter van Sion gemeente het nie ledetale nie, het nie een kerk nie, het nie een constitutie nie, het nie een synode nie, glad nie. Ek weet nie wie is allemaal dogter van Sion in die wereld nie, maar as jy jouself sien as Yeshua se bruid, suid van die riviere van Kus, in die boervolk waaruit hy sy bruid gaan kom haal vir die eerstelinge, want daar is altyd iemand wat eerste moet wees, daar is mense wat die bruidskamer moet voorbereid, en daar is genoeg lesings daarover gegee en skrif op www.nieuweopenbaring.co.za waar jy net na lesings toe kan gaan, en van daaraf kan jy dit audio of video kyk. Kan het luister of kyk, jy kan het aflaai, jy kan het in jou voertuig luister, as jy een stokkie faciliteit het, en dan sal hierdie goed ook duidelik raak. So ons is vanoggend nou met die derde lesing besig, waar die volkome Godheid in Yeshua vergestald het. Ek dink na die vorige twee lesings, moet jy regtig baie moedswillig wees, as jy dit nie wil sien. Want dan is daar heel wat verse wat jy uit jou Bybel moet vat, of skeer. Nou ons gaan vanoggend verder, maar ons gaan nou bietjie dieper as die skrif. Dinge wat Vader geopenbaar het in die laaste dae, volgens sy belofte, die kennis sal vermeerder. Vir Daniel gesê, gaan heen tot die einde, iewers is Daniel nou tussen ons, iewers is Elia tussen ons. Maar die gees van Daniel en Elia is definitief beskikbaar vir ons. Nou ja, kom ons lees dan wat die dame, onthou ek antwoord nou stellings wat die dame maak en sê, jy is verkeerd, jy kan nie sê, Yeshua is een met die Vader nie. Hy is dan die Seun. En in die vorige lesings het ek mooi verduidelik dat hy as Seun moes kom, sodat wanneer hy sterf, hy weer in kan gaan waar hy was, namelijk in die Vader in, en dat die Vader nergens buiten hom was, in sy hele tyd op aarde nie, maar binnen in hom was. Ek gaan nie nou alles herhaal nie, luister na die twee lesings van die gees in die grot, en die gees wat as duif neergedaal het, ensovoorts. Nou hier is eindelijk een baie makkelijke een wat sy sê, sy het maar net eindelijk bietjie misgelees. In Openbaring 22 sê Messia vir Johannes, dat hy een mededienstknegt is, en dat Johannes nie vir hom moet neerval nie, maar Elohim alleen moet aanbid. So as Messia en die Vader een wese is, met ander woorde, maak die boogenoemde verse nie vir my sin nie. Nou ja, dit maak my ook nie sin nie. So kom ons gaan kyk, wat staan daar? Hoekom hierdie eenvoudige begrip verduidelik moet word, is omdat voorgangers in die land, vooral onder ons boerevolk, gebruik hierdie verse om Yeshua af te skaal na een mens toe. Dat hy seun van die mens was, is so, maar hy was ook seun van God, of seun van Elohim. En nou is seun van Elohim en seun van die mens verheerlik in Yeshua, en is dit nou een wese waarna ons kyk. Vader, Seun en Gees in een. Jou stelling hierbo, dis nou my woorde, is verkeerd. Dis een boodskapper of een engel wat met Johannes praat, nie Yeshua nie. Ok, kom ons kyk nie mooi, die woord boodskapper is die verafrikaansing van angelos. Engel kom van die woord angelos, wat net boodskapper beteken. Daarom het ons in die boek van herinnering die woord boodskapper gebruik. Nie alle boodskappers is van die ander kant nie. Daar is ook boodskappers, angelos, engel in hierdie kant, in vlees. Een teendeel, aan die einde van die tyd het Vader beloof dat daar baie sal wees. Minstens so 100.000, wat deur sy volk gaan werk en tussen die volk is, om dan nou die oprichtingswerk te doen van die Melchisedek orde.
Nou kom ons lees die twee verse en dan kyk ons net, of drie van hulle, Openbaring 22:8. Dit is ek, Johanan of Johannes, en dit is Hebreeuws vir Johannes, die wat sy naam is so baie, Janne, Johan, Johannes, Joe, wat nog? Jou naam is so wonderlik, want het kom van Jehogonan af. Yahweh het guns betoon. En ons is so eintlik skaam om die volle naam te gebruik. En Johanna is die vrouwelike, Yahweh het guns betoon. Wat het gesien en gehoor het, en toe ek dit gehoor en gesien het, het ek neergeval om te aanbid voor die voete van die boodskapper of engel wat my hierdie dinge getoon het. Maar toe sê hy die engel vir my, moenie, want ek is een mededienstneg van jou en jou broers, die profete, en van hulle wat die woorde van hierdie boekrol bewaar, aanbid Elohim. Dis nie die meester wat nou hier praat nie, dit is die engel wat daar praat, of het Gabriel is, en of Michael is, sal ek nou nie weet nie, een mens sal het kan afleid, as jy bykie ernstig gaan kyk daarna. Vers 16 verklaar nou die vorige verse, ek, Yahshua, in Aramees, Yahshua in Hebreeuws, wat beteken, ek is, wat ek is, verlos, het my boodskapper gestuur, om hierdie dinge aan julle voor die gemeentes te betuig. Ek is die wortel en die saadlyn van David, die glansende morester. Nou daarmee het die Israel groepe ook een probleem, want iewers staan die Satan is die glansende morester, of het geval soos een ster wat geval het. En nou is dit weer verwerp Yahshua wat hy sê, hy is Lucifer. Nonsens, Lucifer wat geval het, en dis wat ons nou gaan behandel, sy plek is vakant, en hy moet die morester sy plek inneem. Daarom kan hy homself die morester noem, maar hy kom sit op die wortel, hy is die wortel en die saadlyn van David, in vlees en gees. En hier sê Yahshua nie, ek het Elohimse boodskapper uitgestuur nie, ek het die Vaderse boodskapper uitgestuur nie, nee, ek het my boodskapper uitgestuur, want hy bevestig sy gesag oor alles onder die hemele en op in die hemele en onder die hemele op die aarde. Hy bevestig dit met daar die woorde. So dit is eintlik baie onmoontlik dat mense dit anders te kan sien. Maar ek waarsku julle dat die breinspoele binne die Israel geleedere van die boervolk die wie hulle identiteit leer ken het, is so groot en sterk dat een mens selfs hierdie eenvoudige goed moet oor en oor en oor verduidelik. Want weet jy hoekom? Die mense wat mislei is, is goeie mense. Dis boere mense wat Yahweh wil dien, wat alles wil doen wat hy sê, maar hulle word weggerangeer van die enigste een wat vir ons kan verlos, Yahshua, Messia. En daarom sal ek aanhou en aanhou en aanhou, want in hierdie tyd wat nou kom, met hierdie coronavirus en Ebola virusse en wat ook al nog, en die voortspruitende chaos wat daaruit gaan kom, ek dink al die gezichte van Siener wat ons nou al het, kan ons saamgooi en sê dat hierdie pes wat nou oor die aarde is, gaan al die profesieën laat begin of laat eindig. Dink maar aan, hy sien die swartiekies soos mis voor die son verdwyn. Hy sê, ek sien dit so donker, ek kan nie my hand voor my oor sien nie. Ek sien ons eet koue pap. Ek sien die treine en die karre staan op die bulte. Al hierdie dinge gaan gebeur. Ek wil omtrent 60-70% van alle vlugte in die wêreld is gekanselleer. Waar moet hy goed parkeer? Daar is nie soveel parkering nie, maar is altyd 70.000 van die goed in die lug. Waar gaan hy personeel heen? Hier in ons eie land, en dit is nie lang voordat hulle alle vlugte, soos wat tussen Amerika en Europa gekanselleer is nie, hulle dit ook van hierdie land af sal kanselleer, want hier gaan groter chaos wees as in enige Europese land. Want hierdie is, mense is net nie in staat om enige iets te beveg nie. Nou, wat gaan gebeur as hulle SAL op die grond neersit? Wie 900 bemanningslede het per vliegtuig, waar die wêreld gemiddeld 150 bemanningslede is, dis nou grondbemanning en vlugbemanning, 150 per vliegtuig, ons het 900.
Nou, die ander wit blanke nasiese vliegtuig personeel sal sê, o ja, nee, hierdie is gevaarlik, kom ek gaan quarantaine myself by my huis, ek koop kos en ek gaan bly daar, want ek wil nie die ander mense aansteek nie. Hierdie personeel gaan net een ding doen. Hulle gaan groepeer in hulle duisende en hulle gaan brand. As hulle nie vliegtuie brand nie, gaan hulle iets anders te brand wat hulle in die hande kan kry. Hulle gaan mekaar so aansteek in hierdie massa optogte, want dit word nie eens meer in die buiteland gedoen nie. En dieselfde gaan gebeur met alle ander vervoer, alle ander olie aangedrewe goed, tesame met krag wat nou 7 ure 'n dag af is, waarvan die helfte in 'n werksdag is. Nou as jy 'n werksdag vat, is eintlik 8 ure, maar kom ons vat 10 ure. Dan praat ons van bykans 40% van die werksdag kan mense nie produseer. Dit beteken mense wat fabrieke het met fabriekslyne ensovoorts, die masjiene kan nie loop nie. Maar nou moet die arme eienaar van die fabriek moet nou al die personeel betaal, want hulle verstaan nie enige iets in elk geval van naaste liefde nie. Vir hulle is net, ek wil nou my pay hê, of die masjien nie loop nie, of loop, dis nie my skuld nie, so gee my geld of ek brand jou plek af. Dis wat voorlê. En dis maar 'n pyntjie, want elke dag wat verby gaan sien jy maar, dis nog 'n gevolg, dis nog 'n gevolg. En op die ou einde is daar net een antwoord vir ons allemaal, Yeshua en apartheid. Want Yeshua se gees, die Heilige Gees, is die gees van apartheid. Kom weg onder hierdie goed uit, voor jou kind van die skool die virus in jou huis inbring. Ekskuus, ek het so bietjie nou van die ding af, maar hierdie is nou goed wat ons moet weet, dit is nou vir hierdie tyd. Ek het gister gegaan en ek het gaan geld trek by die bank. Toe tel ek hoeveel keer ek blootgestel is aan die virus, sonder dat ek iets daaraan kon doen, behalwe as ek nou seker 'n masker aangehad het en my hande gewas het en handskoene aangetrek het. Jy kom by die bank en dan is daar 'n knoppie waar jy moet druk, kry jy 'n nommer. Dan gaan jy na 'n deur toe waar jy 'n knoppie moet druk om in te gaan en weer een om uit te gaan as die ene toe gegaan het. So nou het jy al 3 keer kon jy nou al geraak het waar iemand net voor jou met die virus gekontamineer is. Dan gaan jy, dan staan jy daar, dan druk jy jou vinger op die vingerafdruk masjien, jou duim. So dis nou al 4, dan jou ander ene is 5. Dan moet jy, as jy jou geld wil hê, moet jy jou kode inpons om die kaart te laat werk. So dis nou al 6 keer, in 'n kwessie van 10 minute. Nou mag jy volgens die aansteeklikheid van hierdie virus nie dit doen of dat doen of wat ook al. Jou vinger in jou mond, ok, ek ga gauw die geld tel, dan begin jy die vinger wat nou net op die masjien was te lê. Kan jy sien hoe onmoontlik is dit as die ding eers in ons midde is om dit nie verder te kan laat versprei nie? Dit kan amper nie gekeer word. So net Yeshua, wat ons op die oomblik beskerm teen alle bose geeste in die geestesweer, want ons kan hulle nie sien nie, en as jy binne sy orde bly elke dag deur gebed en jou afhanklikheid van hom af te bely, dan kan hulle jou niks doen nie. En daarom glo ek dat 'n virus wat 'n spikkeltjie is, nog minder in staat sal wees om iets aan jou te doen. En as ek dit nie kan glo nie, dan kan ek maar liewerste my geloof los. En dit is hoekom hierdie lesing so belangrik is, dat jy weet met wie jy moet praat om hierdie dinge te laat gebeur in jouself, sodat jy 'n konversie, soos om siener sê, oor jou trek. Hy sê jy sal weer veg, maar nie soos by bloedrivier nie. Is hierdie virus nou 'n vyand wat op ons afkom? Ja. Moet ons hom beveg? Ja. Met watse wapens? Jy kan tog nie 'n virus, daar is nou nie 'n wapen in die hele wêreld wat hom kan beveg nie. En ek waarborg julle, hulle gaan een kry, en as hulle vir jou met daai gemors inspuit, gaan jy weer iets anders te hê wat nog meer negatief is. Want as dit gaan werk soos 5G, wat hulle nou al verbind met die virus, dan kan hulle breinspoeling op jou toepas, hulle kan jou gemoed verander. Dit is algemene kennis dat dit met die soldate in die Midde-Ooste gebeur van Amerika. Hulle het almal hierdie microchip gekry, en via 5G word hulle beheer. Maak hom kwaad, as daar 'n slag is wat geveg moet word, maak hom lekker vrolik en lus vir partytjie as hy op pas gaan. Daai tipe van goed kan hom jou doen. En hulle beweer dat dit ook moontlik sal wees. Iewers moet die antichrist totale beheer oor ons wese kry, sodat jy dan nie meer gered kan word nie. Enige iemand wat sy vrye wil opgee
word dan eindelijk nutteloos vir die koninkryk. Want nou beheer, word jou wil beheer dier of automatische toerusting, maar op die ou einde, wie sit achter dit? Gaan hy jou beheer om jou beter te laat gaan? Nee, dis Vader en hy het nie sulke goed nodig. Dit is Satan self, die antichrist wat gaan opstaan. Nou ja, watter boodskapper was dan gestuur soos in Maleagi 4 beloof? Ek het dit vanoggend bygesit dat ons miskien 'n groter idee het wie is die boodskapper waarvan hy praat. Maleagi 4 vers 5, die laaste hoofstuk van Maleagi, die laaste hoofstuk ook van die ou verbond. Kyk, ek stuur julle die profeet Elia of Eliahu, dit is eintlik hoe hy in Hebreeu staan, voordat die groot en ontzagwekkende dag van Jahwe aanbreek. En hy sal die hart van die vaders terugbring tot die kinders en die hart van die kinders tot hulle vaders, sodat ek nie hoef te kom en die aarde met die banvloek te tref nie. Ek het altyd gedink hierdie groot en ontzagwekkende dag is die dag waar alles verwoes word en vernietig word. Maar as jy die twee verse 5 en 6 lees, is die groot en ontzagwekkende dag die dag van die huwelik. Die dag wanneer die eerste persoon wedergeboorte kry op aarde. Dis die groot en ontzagwekkende dag. En daarna volg 143.999. So, die werk van Elia is om die hart van die vaders en die kinders te versoen. Om die Ou Testament of Ou Verbond en die Nuwe Verbond te versoen. Om die vaders wat in die hemele is, volgens die vergadering in Hebreërs 12, wat beskryf word dat die vaders wat gestorwe is ook by teenwoordig is by een groot vergadering wat gehou sou word op aarde. En Yeshua het reeds gesê dat daardie vergadering afgehandel is. En dit gaan vir mense as 'n skok kom. Maar dit is 16 Desember 2019. Te Paardekraal, te Bloedrivier, te al die plekke waar die mense die gelofte onderhou het en nagekom het, het hy een baie spesiale gawe uitgestorf deur hierdie engel profeet Elia. Want Elia se gees is dieselfde gees waarin die Baalpriesters vernietig is by die riviertjie, wat was die riviertjie se naam, kan julle onthou? Maar almal weet waar die vyand hulle offers gebring het en die goed wou nie brand nie, en selfs Elia na hoeveel water uitgegooi het, is het met 'n vuur vanuit die hemele verbrand. Dit is die gees wat alles in ons verbrand wat vals is. Almal dink Elia gaan nou kom en die Baalpriesters verwoes. Nee, Elia kom as die gees van waarheid trooster in ons, 'n facet van die trooster, en die werking van daardie gees maak dat die Baalpriesters nie meer krag gaan hê nie. Wat help dit ons verwoes môre al die kerke in hierdie land? Teken niks, hulle gaan weer op 'n ander plek een bou en die assuransie gaan uitbetaal. Wat ons moet vernietig is die leuen met die waarheid. So die kerk wat vernietig moet word is nie die gebou nie, dis die leuen. Want dit is die leuengees wat kerke opgerig het. Direk teen Yeshua se woorde, ek woon nie in geboue deur mense gemaak nie, maar ek woon in 'n rein hart. Duidelik dan lei ons uit hierdie verse af dat het nie Yeshua was voor wie Johannes wou neerval nie, maar een gestuurde engel boodskapper deur Yeshua self, omdat hy nou na sy oorwinning al die mag in die hemele en op aarde het. Vir die wat nie weet nie, Elia is die engel Michael. Hy is die engel van die krag of van die werksame wil, want jou wil is die krag. So, dan is daar nie twyfel, glo ek, dat het Michael is nie. Maar alhoewel het nie so staan in openbaring nie. Toe Yeshua op aarde was, voor sy opstanding, was die Vader Gees nie buite hom nie, maar in hom, soos in vorige deel 1 en 2 beskryf. As hy bid tot Vader, dis nou Yeshua, bid hy na sy innerlike toe, na sy hart toe, na die Vader Gees toe, want Yeshua sê toch self dat die koninkryk in ons is en nie in die woestyn of binnekamer nie. Hy sê, soek my nie in die woestyn of die wildernis nie, soek my nie in die binnekamer nie. Die koninkryk is in julle, in ons Bybel staan midde. Nou kom ons kyk wat staan in die King James.
en in ons Bijbel. En hulle sal nie sê, Lukas 17, 21, kyk daar nie, want die koninkryk van Elohim is in julle. Nou die woord midde staan nou ook in die boek van herinnering, maar ek is oortuig, dit moet nie daar wees nie, want in die Grieks, in die Strong's Concordantie, in die King James met die concordantie nommers, staan het nie daar nie, die woord midde kom nie daar in voor nie, kyk wat staan daar, neither shall they say, lo there, or lo there, for behold, the kingdom of God is within you. Sien jy, is iets anders te wat het beteken, en hy is korrek, ek het het gaan controleer met die Grieks vanmorgen. So die koninkryk is in julle, is het logisch? Ja, wat is in jou wat die koninkryk voorstel? Die geest. Wat is die druppel geest wat in jou is? Dis die oervader geest, die mannelike, dit wat gegooi, geplaas is in Adam, alleenlik eenmaal, alhoewel vader nog geest oorgehad het. En daar die oermannelike geest word geplaas wanneer een mannelike spermcel verbind met een vrouwelike eiercel. Net so min as wat die spermcel net een dooie stukkie materie is, sal jy dan ook vir my moet sê, een mieliepit is een dooie stuk materie, maar hy is nie. As ek om toemaak met grond en ek gee water en ek kry lig, dan ontstaan daar een mielieplant vanuit die mieliekiem. En so ontstaan daar vanuit die sperm, die omhulsel, vanuit die sperm levenskiem binnenin, ontstaan een verbinding met die vrouwelike eiercel, wat ook een innerlijke geesteskiem bevat, die vrouwelike. En wanneer mannelike en vrouwelike by mekaar kom, liefde en wysheid verenig, kry jy die kracht, wat dan binnen in die baarmoeder die kind laat voortbring. Is dit logisch? Dit is niks makkeliker as dit om te verstaan nie. En Yeshua sê toch, word soos die kindertjies, anders sal julle die koninkryk nie beerwe nie. Los hierdie klomp manne wat sulke slim planne en idees het, wat jy naderhand so de mekaar is as jy na hulle lering en luister, dat jy nie weer weet eers wat jy geweet het voordat jy geluister het. Pas op vir ingewikkelde verduidelikings, want die vers, as julle nie soos kindertjies word nie, is altyd, hang so bo oor alle skrif wat ons hier lees. Dit moet makkelijk wees, want anders gaan dit nie waar wees. Nou, hoekom is dit vir mense nie makkelijk nie? Ek het gister genoem, omdat die trooster nie in hulle is nie, want het is die trooster geest wat ons lei na Yeshua toe. Hoekom is die trooster nie in hulle nie? Omdat hulle nie liefde het vir hulle vader en hulle naaste nie. Hulle sê so. Maar as jy liefde het vir jou naaste, sal jy dan bezig wees met naaste liefde werke. Punt. En omdat jy nie daarmee bezig is nie, ontvang jy nie die volheid van die trooster nie. Jy sal 'n bietjie kry. So, dit is die sleutel. En dit is die sleutel wat vader die hele skrif mee toegesluit het. Nie net die Bybel nie, maar ook die nuwe openbaringe. Dit is hoekom in hierdie land net een gemeente die nuwe openbaringe aanvaar, die nuwe Jerusalem wat in die hemel neergedaal het. Baie individue ja, maar nie gemeentes, behalwe die dogter van Sion, na wie toe dit gekom het. So, hier is die sleutel dan, die koninkryk is in jou, so waar was die vader tydens Yeshua se wandeling op die aarde, want hy is toch die koninkryk, was in hom. QED, julle wat staan QED voor? Quite easily done. Dit is altyd so 'n bietjie van 'n windie, as jy nou 'n wiskunde som nou wat moeilik was, hou jy Chris, jy hom gekry het, skryf jy QED, maar dit was baie die moeilik eindelijk gewees, nee. Hierdie goed is so maklik, kom ons gaan aan. Hoe kan dit anders te wees met hom? En dis meeste mense se fout. Hulle bid na 2 of 3 entiteite toe en kan dan nie die woorde van Yeshua verstaan nie. Die hoofrede hoekom meeste van ons mense se gebede nutteloos is, ons fokus nie op die een God Immanuel Yeshua nie. Die hele koninkryk is nou na sy oorwinning in hom. Die skepping rondom hom is slegs sy werke. Sy werke, Vader se werke, die Gees se werke, maar alles in Immanuel.
Nou die volgende deel, wat sy dan vraag, dit is die voorlaaste deel, deel 4, ons sisterse vraag, jou stelling, hoe gaan mens naar die Vader deur Messia, as Messia die Vader is? Waarom bid Messia aan die tuin van Getsemane, onze Vader, als hij Vader in menselijke vorm is, bid hij dan voor homself aan homself? Nou, weer eens, het dwalen in die sin van die persoon verwar, Yeshua sy lewe op aarde voor sy opstanding, met sy lewe na sy opstanding. Want voor sy opstanding moes hy nog gaan oorwin. En in daar die tuin bid hy, en hy bid dat die bloed loop, sê Lukas, die boek Lukas. En hy bid dat hierdie beker by my verby gaan asseblief. Maar laat my wil nie geskied nie, maar u wil. Want onthou nog steeds is die Seun in gevalle dooie materie omhul. Hy het nog een vleislichaam soos ek en jy. Natuurlijk een skoon, suiwer lichaam, waarin nie een enkele virus of parasiet of pathogeen is, was wat negatief was nie, want dis hoekom hy so ernstig was met sy eetgewoontes. En hy hoofsakelijk net vis, brood, sout en wijn, lees ons, het hulle baie geëet en gedrink. En het was nie sommer net wijn nie, dit was goed verouderde wijn, wat die siel voed. Nou, dit was voor sy opstanding. Ons kan dit nie as een norm gebruik na sy opstanding. So kom ons kyk hoekom nie. Hoekom moet ons die hele ding in context bekyk? Ek sê vir haar, ek antwoord jou met die volgende verse in Johannes 1. En ek het nou bietjie invoegings gemaakt, niks verkeerd nie, ek het net dit gedoen ter verduideliking en ter verduidelikheid. Johannes 1 vanaf vers 1 tot 14, ek los een paar uit tussenin. In die begin was die woord, en die woord was by Elohim, en die woord was Elohim. Elohim is God vir die nuwe mense. Die woord, hy, die woord was in die begin by Elohim. Alle dinge het deur hom die woord ontstaan, en sonder hom die woord het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. In hom die woord was lewe, en die lewe was die lig van die Adam. Vers 5, en die lig skyn in die duisternis, en die duisternis het hom die woord nie oorweldig nie. Hy, die woord, was in die wereld, en die wereld het deur hom die woord ontstaan, en die wereld het hom die woord nie geken nie. Hy, die woord, het na sy eiendom gekom, en sy eiendom het hom die woord nie aangeneem nie. Die woord het vlees geword, en het onder ons vertoef, en ons het sy, die woord, sy glansrykheid aanskou, een glansrykheid soos van die enige geborene, die woord, wat van die Vader kom, vol van barmhartigheid en waarheid. Hier sien jy dan nou, dat die woord Yeshua van eeuwigheid al af bestaan, was hy by God, en dat hy in een geestelike hoedanigheid, of in een geesteswese toestand vorm was, maar dat hy aarde toe gekom het, onder ons vertoef het, en vlees geword het. Dit weet ons nou, dit is die geboorte van Yeshua. Nou kom ons gaan en ons kyk wat, hoe werk hierdie ding? Hoe werk hierdie woorde? En nou die eerste ding wat ons moet verstaan, is ons noodzakelijk dat ons meer van ons Vader verstaan. Ons Vader se wese bestaan uit drie. Let wel, hy is een. Jou en my wese bestaan ook uit drie, maar ons is een, hier sit een dik van vier en een. Maar as drie, my siel, my gees en my lichaam. En so het Vader ook die drie, nommer een, die liefde, wat hy is, liefde. Die tweede is lig, en die derde is lewe. Dit is die groot oereigenskappe binne in die ontoeganklike, onsienlike, onbereikbare Vader vir ons as mens en selfs ook as vir engele. Kan nie, hulle kan hom nie daar sien nie. Dis baie groter as hierdie drie, maar dit is die drie hoofeigenskappe wat hy buiten hom gesit het. Hy is brandende vuur, hy is donderweer, bliksemstrale, hy is alles wat ontzagwekkend is ook.
maar hij is ook als wat zacht en liefdevol is. Dit is zijn oereigenskappen wat hij buiten homself geplaas het, in en as drie machtige engelwesens. Net soos een vrou wat geboorte gee en die kind nie vir ewig binnen haar baarmoeder laat voortbestaan nie, maar wel buiten haar plaas. Ons staan net so'n bietjie daarby. Ek trou met my vrou, na ruk sê ons vir mekaar, ja, ons is so, kom ons kry een kind, sal vir ons groot vreugde gee, om iemand te hê vir wie ons kan lief wees, en iemand te hê wat vir ons lief gaan wees. En so sê elke ouer paar, en party sê dit 2, 3 keer, party sê dit die ou dae 15 kinders, 20 kinders, nee. Nou werk dit precies soos vader, in sy groot oer ontoeganklike Elohim toestand is hy mannelik en vroulik. Hy moet wees, want anders kon hy nie Adam en Eva na sy beeld voortgebring het nie, en ek het gister al by dit gestaan. So nou wat hy moet doen, hy wil graag, net soos ek en Erna kinders wil gehad, wil hy nou ook kinders hê, wat vir hom lief is, en vir wie hy lief kan wees. Nou ja, hy kon seker uit homself een paar robotte gemaakt het, wat net soos hy is, en dan hy maar seker alig aangegaap het, maar dit is nie ons skepper nie, hy is volmaak, alles is in hom vrywillig. En toe plaas hy sy drie lewenseienskappe buiten homself, elkene met 'n vrye wil, as 'n groot engel vors. En die eerste vors word genoem liefde, die tweede vors word genoem lig, en die derde vors word genoem ewige lewe of lewe. Maak dit sin, is het, verloor ek julle nog nie? Raai, ons gaan aan, hierdie drie hoogste engel vorste was geskape buiten die ontoeganklike Elohim. Hy kon hulle nie binnen in hom hou as hy vir hulle vrye wil gee nie, want onthou, vrye wil maak dit moontlik om te kan rebelleer. Nou wat sou gebeur het as Erna nou al drie haar kinders nou binnen in haar baarmoeder gehou het, en die een kind begin nou rebelleer, en hy wil uit, en hy wil breek, hy gaan haar uit mekaar ruk. En dis precies wat sou gebeur as vader al die kinders binnen in hom sou gehou het. Ek praat van die engelkinders, oneindige tye gelede. Hulle sou, as hulle sou rebelleer, sou hulle die hele koninkryk uit mekaar laat breek het. En dan sou vader die wese moes verwoes het, maar hy sou ook so alles wat uit hierdie wese voortgekom het moes verwoes het, want dan mag geen teken van die rebellie oorblij nie, glad, want anders sou die koninkryk in duie stort. Daarom vat vader en hy gee geboorte aan hierdie kinders en hy plaas hulle buiten homself, die liefde met al die eienskappe wat hy het, maar liefde is hoofeienskap. Die lig al die liefdes eienskappe en al die anders eienskappe van hom, al drie, maar lig is die hoofeienskap. Dieselfde met die krag of met die lewe, al die ander eienskappe, maar ewige lewe die kragtigste eienskap. En so werk hierdie drie eienskappe dan saam om die volgende stappe in die ryk dan te laat plaasvind. Nou kom ons gaan aan, want hy was nie as gehoorsame robot geskapen, en die drie is nou as volk, soos wat vader dit nou aan my geopenbaar het, en sekerlik ook aan baie ander mense. Yahshua as die geestelike verhewe wese, die liefde, onthou, hy is nog nie mens nie, is nog die woord wat by Elohim is, en hy is Elohim. Hoekom is hy Elohim? Want hy dra die een eienskap liefde van Elohim, van God, die Vader. So hy is God, maar hy is in 'n geestelik verhewe toestand. Lucifer as geestelik verhewe wese, die lig. En die Bybel sê duidelik dat Lucifer 'n verhewe wese in die boek Henoch as die wees verhewe, niks is boek aan die lig nie. En dit was Lucifer in sy toestand voor hy geval het. En dan sit ek in hakies daar, of in aanhalingstekens, nog onbekend as geestelik verhewe wese, die lewe. Hier waar ek vanmorgen sit, weet ek nie wie hy is. Ek kan raai, maar ek gaan nie vir hierdie lesing raai nie. Hy sal dit nog aan ons openbaar. Dit is die drie groot engelvorste.
Nou, nadat die lig Lucifer geval het, kon sy posisie nie vakant bly nie. Dit moes dadelijk gevul word nadat hy uitgewerp is uit die vaderhuis en neergewerp is in die doderyk. Want anders kon die wese van Elohim Vader in die heilige getal 3 nie verder bestaan nie. En nou, jy kan so lang na die prentjie toe gaan. So hierdie prentjie wat ek julle nou vanmorgen uitdeel, en hier op die bord is hy in kleur, wat maar eindelijk net een combinatie van die reënboogkleure is, want dit is hoe ons hierdie 7 engelgeeste en 3 ken, is die kleure van die reënboog, want dit is die vlamme in die, op die kandelaar, wat in die, in die heilige voorstelling is, van jou en my siel wat brand vir Vader. Nou in enige maatskappy, as die direkteur van lig bedank of bedrog pleeg, dan word sy posisie gaan van kant en dan moet iemand instaan, of die liefde of die krag, die ander direkteur moet instaan, sodat die lig nog steeds kan voortbestaan, want anders kan die skepping nie voortbestaan. Dan kan nie geskep word sonder een van die 3 nie. Al 3 moet teenwoordig wees vir 'n volmaakte skepping. Het sy dit 'n son is, 'n aarde is, 'n boom is, 'n bees is, of 'n mens, of 'n engel is. Al 3 moet daar wees. So, as ons na die prentjie toe gaan, sien ons groot 1 daar rechts, dan is dit die Elohim, die ewige, ontoeganklike Godheid, wat geen engelgees kan betree. Dis die innerlijke oersentrum van Vader. Net so min as wat 'n gebore kind weer terug kan gaan in die baarmoeder, net so onmoontlik is dit vir hierdie engelvorste wat uit hom uitgeplaas het om weer daarin te gaan. Hy kan nie, want anders sou die Godheid in gevaar wees om totaal en al vernietig te word. En ek vertel julle dat daar die Elohim is 'n ongeskape gees, geen begin en geen einde nie. En dan uit die liefde wat hy buite hom plaas as 'n engelvors, kry ons dan die 2de engelvors, die lig, en die 3de engelvors, die lewe. En hierdie 3 engelvorste is dan waaruit die hele skepping nou voortkom. Namelijk eerstens die 7 engelgeeste of die 7 aardsengele. Ons ken die eerste 3 se naam, dit is Uriel is die liefde, Raphael is die wysheid, die werksame wil is Michael. Die res se name is in die boek van Henog, jy kan dit daar raak lees, en ook wat hulle op die aarde, of wat hulle in die heelal moet doen. En hulle is dan vrye geeste, geskape, uit hierdie 7 uit, ontstaan daar nou nog ontsaglike klomp engelgeeste, vrye geeste, geskape uit die 7 oergeeste in die ewige koninkryk van die Vader. So, uit hierdie 3 plus 7, dis 10, ontstaan daar ontsaglike, ontelbare ander engelwesens na die beeld van die engele, na die beeld van Vader. So as die liefde engele voortbring, bobehalwe nou die 7, het hulle nog ander kinders ook in hulle eie ryke, want hierdie 7 het uitgegaan en hulle eie ryke gevorm. Hierdie seuns was groot, wat eintlik engele is, manlik en vroulik in een, maar ons noem hulle Elohim seuns, maar hulle die vroulike in hulle, en hulle het hulle eie ryke gaan stig. Hulle is nou groot, hulle is mondig, gaan aan kerels, dit is wat julle moet doen, maar beeld my 7 eienskappe uit. Liefde, wysheid, wil, orde, erns, geduld en barmhartigheid. Daar die 7 eienskappe moet julle uitbeeld, want julle het gekry van liefde, lig en lewe, daarom sal julle almal liefde, lig en lewe in julle hê. En so sal julle skeppings dan nou oneindig wees. Maar Lucifer, die lig, besluit, nee, wat, ek is hoër as God self, as Elohim, ek gaan my bokant die ontoeganklike Elohim plaas, en ek sê, en ek laat al my onderdane en engele wat ek skaap het, moet nou vir my as Elohim God aanbid. Dis wat hy gedoen het. Maar
die linker en die rechter in die liefde en die lewe sê, jy is nie reg nie, en hulle staan by Vader. Die sewe sê, jy is nie reg nie, hulle staan by Vader, en Vader gaan in sy almag, sny hy die lig af. Hy sit sy lig uit, skakel sy lig af. Maar terwyl hy nou val in sy eie liefde, en wat natuurlijk een haat opwek vir die een waaruit hy werkelijk voortgekom het, Vader self, skep hy sy eie geest terwyl hy na benede val. En jy gaan dit kry in die boek van Henoch, dink daar, Openbaring van Henoch 13:54, daar staan dit, dat soos wat Satan geval het, die duivel, het hy Satana geskep. Want die geest Satana kon nog steeds skep, maar nie meer skeppings vanuit liefde, lig en lewe nie. Want die lig het die liefde en die lewe nodig gehad om die volmaakte skeppings voort te bring. En dit word nou baie mooi verwoord in gesprekke met die engele, hoofstuk 6 en 7, gedakteer aan Marita Nel, iewers in 2008. En ons is so dankbaar om nou weer vir Marita by ons te hê. Hierdie is een baie, baie groot openbaring wat sy ontvang het. Yeshua praat, nou verwys hy na hierdie liefde, lig en lewe. Dit is die drie groot vorste wat die wese van my voorstel, lig, lewe en liefde. Die eerste daarvan is liefde wat gelyk is aan die bestaan of ontstaan, en die tweede is lewe wat uit die warmte van liefde ontspring. Die derde hiervan is lig. Hy staan vir my wysheid, wat die lig is van die geskapenis. Verstaan dat hulle net die uitbeelding van my wese is, want ek is nie 'n drieledige godheid nie. Die wese van my kom voor in wysheid, of net in liefde, of in krag. Maar ek is een en oneindig. Die drie is my heilige en aparte vorste wat die liefde, wysheid en krag uitbeeld. Nou wil ek daar stop. Steek jou hand op as jy ons verloor het, as jy nie verstaan. Dit is so duidelik. Dit is so duidelik. Liefde kan skep, en dan kan die liefde niks wysheid hê. En dan sal die liefde ten gronde gaan, want die liefde wil net liefde gee. Maar wysheid kom en hy sê, wag 'n bietjie, hier moet jy tigtiging gee, hier moet jy iets anders te nou gee. Jy kan nie net liefde gee nie, want dan vernietig jy alles, want hulle sal jou insluk. So het die Vader nie net die liefde buite hom geplaas nie, hy het die liefde, die lig en die lewe buite hom geplaas, hoofsaaklik, dat sou daar 'n rebellie plaasvind, en enige een van die drie kon gerebelleer het, dan kon hy hulle beperk het en weer moontlik teruggebring het. Dit is hoekom hy dit so gedoen het. Hy gaan aan, Yeshua, ek gaan jou eers vertel van die drie. Aan die begin was daar drie en die sewe het uit hulle voortgekom. Maar die een, gelyk aan die lig van Elohim, wat ek is, het geval. Sy naam noem julle Lucifer of ligdraer, maar ek het dadelik 'n vors geroep om die plek te vul van die gevallene. Jy vra nou hoekom ek dadelik 'n ander vors in sy plek gestel het. Dit is om ewig uit te beeld dat my eienskappe sal bestaan. En die vors wat ek geroep het om in Lucifer se plek te staan, is ook die gelykenis van die lig. Kyk daai klein woordjie wat ek verdik en onderstreep het, is ook. So hy is iets anders dan nou sy ook die lig. Die een wat het waardig is, kry die plek by my. Of het jy gedink dat die plek leeg moet bly? As ek die plek sou ooploos, dan is daar net twee om my wese uit te beeld. Dit wil sê liefde en lewe, maar niks kan ontstaan sonder lig nie. En niks kan ook bestaan sonder lig. Dus herstel ek die simboliek. Nou, kom ons lees wat in Johannes 1 gestaan het. Blaai net gou weer om. Die eerste 4 verse gaan oor die woord. As ons na ons model kyk nou hier, dan is die liefde die eerste. So die woord
wat op een andere manier in die geesteskoninkryk voorgedraaid was als nou die ons oren, woord in die ongevallen rijke gaan die telepathie. Als ik met jou wil praten, zal ons dadelijk met elkaar praten, hier waar allemaal is, zal ik met Rian daar achter kan praten, die er net telepathisch met om te communiceren. Hij zal het dadelijk optel, want die frequentie zal onmiddellijk bij hem uitkomen. Maar die woord, die gevallen rijk van Adam en Eva, moes op papier bevestigd worden en hoorbaar oorgedraaid worden. Dis hoe ons nou die woord ontvang. Maar kijk nou in vers 4. Die lewe was die licht van die Adam. So dis die liefde, die lewe en die licht. En die licht skyn in die duisternis. En die duisternis het hom die woord nie oorweldig nie. So wie is die woord nou? Die woord is ook die licht. So die liefde het ook die plek van die licht ingeneem. Yeshua, die woord, is nou ook die licht. Die gevallen licht van Lucifer, sy positie wat hij nou vul, zodat Vader sy goddelike eigenschappen nog steeds liefde, licht en leven kan bly. Hij sê, die woord het vlees geword. Eindelijk kan ons sê, die licht het in die duisternis ingekomen, want die aarde was ten tye van Yeshua se geboorte in totale duisternis gehou geestelik. Hulle het reeds die laaste priester vermoor in die allerheilige van die heilige. Die ou klomp het 'n vals verbondsark daar gehad. Alreeds kon die Grieke wat getoer het en in Jerusalem kon vergeld, gaan koekeloer wat gaan daar in die allerheiligste aan. Wat nie vir enige iemand behalwe die hoëpriester toegankelijk was. So hulle het alles wat heilig is, het hulle verhoer. En dit is hoekom die lig Yeshua gebore moes word. Dit is hoekom die lig in Yeshua moes ingaan. Want die lig, die moeder wysheid, wat nog by vader was, het Yeshua nou gevul, sodat hy die levende tabernakels werk van die lig en die woord kon voltooi. Want die oomblik wanneer jy liefde, lig en lewe by mekaar het, kry jy waarheid. En dis hoekom Yeshua sê, ek is die weg is die liefde, die waarheid en die ewige lewe. En nou het lig wat verduister het, en ek het gister gepraat daaroor, oor die klomp wat by Lucifer geskaar het, die derde, het duisternis ontvang van Satana, die moedergees, wat nou een hoermoeder geword het, en alles wat mooi was en wonderlik was, vernietig het. Die ander twee derdes engele is gehelp door die sewe hieronder, plus die liefde en die lewe links en rechts van Lucifer, en het hulle nou daar die mense gevoed van buiten af, met geesteskennis, wat dan tot die waarheid, wat die waarheid laat ontstaan het. Want waarheid kon eers ontstaan na die leen geopenbaar is, nie daarvoor, want het was nie nodig. En dit is hoe die ding schematisch nou lyk. Vanuit die nege rijke, sewe onder en links en rechts, liefde en lewe, word hierdie gevalle rijk nou toegestroom met die goeie na hulle wat het wil hê. En so ontstaan daar toe nou, soos ons gister gepraat het, die gees van waarheid, wat ons toe identificeer as die duif of die trooster, wat as jy die boek Hooglied en die boek van herinnering specifiek gaan lees, want daar is vrou en man geskei, sien jy dat het uiteindelik een gesprek is tussen die onsienbare woord Yeshua wat nog by Elohim was, met die gees wat geval het in Lucifer'se ryk, wat nou deur die groep gekoester word as waarheid, en hy praat deur tralies met haar, hy praat met haar in die rotskloofe. Sy sê, ek het nie my skape opgepas nie, of ek het nie my wingerd opgepas nie. Maar weer eens, die gees kan niks doen as die vrye wil van die engel besluit, ek gaan teen vader in nie. Niks. Kan maar net terugstaan, en dan sal vader ingryp met 'n plan, wat hy dan nou ook gedoen het, en dat hy die aarde vir ons beskikbaar gestel het, om nou materie aan te neem, vlees, en te kies in jou lewens tydperk, of dit 40 jaar is of 80 jaar, maak die saak nie.
Jy kry die kans om Yeshua, die liefde, te kies. Wie nou die lig is, en die liefde, en die ewige lewe. Hy sê dit self. Of jy kies die gevalle Lucifer, wat Satan, die duivel, die slang, wat ook al genoem word. En jy gaan dan sy gees in jou laat heers, wat duisternis is. Wat vir jou na al die bose plekke toe sal vat, wat ons ook al bespreek het. Maar een van die booste, wat die gevaarlikste is, en wat mense nie raak sien nie, is die valse kerke. En dis waar jy in hierdie satana gees jou heen lok. Jy moet nie dink dat die kweekskole nie die satana gees het nie. Alle kweekskole wat ek nog gesien het van die sisterskerke en die AGS is deurtrek van messelarij, vrymesselarij. Die AGS is symbool. Ek dink dis 'n swaard, die kroon, nee. Dit is, ek dink, die tiende orde, vrymesselarij se gees, die tiende vlak. Die al jou sisterskerke, gaan kyk net hoe lyk hulle kweekskole, dan sien jy net vrymesselarij. Vrymesselarij is Satanse orde, vermans, maar as ook nou vrymesselarij vrouwens, loosies ook. So, jy moet daar uitkom. Ek gaan nou aan, ek sê, lees nou weer die vers in Johannes 1, ons het dit nou gedoen, en kyk hoe hy Yeshua as die woord ook nou as lig na ons gevallenis op aarde toe kom. Maar hy moes nou na die gevalle koninkryk van Lucifer toe kom. Die gevalle ryk met biljarde en biljarde gevalle wesens wat saam met Lucifer afgesny is na sy rebellie teen Elohim. Klomp wat hom gevolg het is afgesny, maar die wat Lucifer nie gevolg het nie is ook afgesny. Want hulle het sonde gesien, alhoewel hulle nie gedoen het nie. Maar hulle kan nie nou daai sonde wat hulle in hierdie groen lyk of hierdie middelryk van lig gesien het, kon hulle nie meer toegang kry na die liefdesryk, na die lewe ryk of na die sewe aartsengele se ryk nie. Hulle kon nie deur die heelal beweeg nie, hulle was vasgevang in die ligryk wat geval het. Hoekom? Want anderste sou hulle vir die mense in die ander ryk, nee, vir die engele in die ander ryke gaan vertel. Hoor die boys, weet julle hoe kan 'n ou mense doodmaak? Weet julle hoe kan 'n ou verbaster? Weet julle hoe kan jy haat hê? Onvergewensgesindheid, dit, dat, skinder, en al die goed wat ons vandag in afgeskaalde vorm sien, het in ontsaglike groot hemelse vorm plaasgevind in hierdie gevalle ryk. So Elohim moes 'n plan beraam om ons daar uit te kry, want ons is daar. Die feit dat ons sonde doen, is die feit dat jy in die sonde ryk geval het. Toe gaan hy, en hy skep dan die materiële ryk, die aarde, as plek waar Adam in die derde dimensie gebore word, of ons sê hy was in die vyfde dimensie aanvanklik geskape, maar hy het sy lig verloor, en nou is ons in die derde materiële dimensie, ons het vleisliggame wat kan doodgaan, die dood is deel van ons, dis jou vlees, die siel is die jy wat van iewers afkom in die oneindige hemele, waar jy gewoon het, lang voordat jy uit jou moeders skoot grootgekom het, en dit kan jy gaan lees in Jeremia 1:5, sê hy vir Jeremia, lang voordat jy in jou moeders skoot, uit jou moeders skoot grootgekom het, het ek jou geken, en ek het jou geroep as 'n profeet. En ek sê altyd, as die vers herhaal, wat het hy jou voor geroep? Weet jy al? Dan moet jy gaan vraag. Dink jy, het jy nou geroep, om in die aarde nou ryk te wees, alles te verloor, en dan op 'n sorgsentrum te kom sit, ek wil nie die woord plak gebruik nie, maar te kom sit, en dan maar net elke dag van die hand na die mond te lewe? Of het hy jou daar, 'n baie, baie groot lewenstaak gegee, wat jy nou hier moet opleiding kry, so dat jy dit kan gaan uitvoer, wanneer jy die aarde in 'n totale chaotiese toestand gaan ontwikkel, want dit is wanneer sy kinders die krag gaan kry van die ewige lewe. En dit is maar goed wat ons allemaal vir onsself moet vraag. Nou ja, daarvoor, die tweede paragraaf rechts, moes die woord en lig Yeshua vlees aanneem, want Lucifer se gevalle ryk het nou die dood in homself gehuisves in die vorm van gevalle materie. Alle materie huisves die dood, en dis wat Yeshua moes kom oorwin, as sondelose wese binne die sonde. Dis het hy die drie eienskappe van Vader in homself geberg,
toe hy op aarde gebore is, alhoewel die doodgaande vleeslichaam, hy die doodgaande vleeslichaam aangeneem het. Kyk hoe is hy dan verwek, ek dink ons het in die vorige lesing, of ons gaan nog daarby uitkom, hy is in die hemele verwek, as een volledige vleesembryo, met die goddelike siel en gees in hom, en daar die embryo is geplaas in die moederse baarmoeder, in Miriam, en dit is daar die embryo wat uiteindelik voortgekom het en die lig ontvang het. Hoe die ding werk, is dat die ontoeganklike verhewe Elohim Vader in sy onbereikbare verheerlikte toestand, dit is nou die boonste blokkie waar staan Elohim, wat nie deur engel of mens benader kan word nie, die oergedagte voortbring of bedink. Die oergedagte kom altyd uit Elohim uit. Die woord, die lig en die lewe ontvang dit dadelik en gee uitvoering daaraan. Nou wie het nou die woord, die lig en die lewe in hom? Yeshua. Hy is nie nou net die woord nie, hy is die woord, die lig en die ewige lewe. En die waarheid, dit is een vierde ding wat bykom. Dit is die trooster wat by sy doop aan hom gegee is. Wel is sekerlik voor het aan hom gegee, maar die volk moes dit sien. Dis hoekom Yeshua sê, slechts my Vader in die hemele weet, want die gedagte was nog nie bedink nie. Sodra Yeshua die oergedagte van Vader ontvang vanuit sy binneste, vanuit sy hart, omvorm hy Yeshua die gedagte tot skepingswerke en dade, so ook met die oorwinning oor die dood. Dit is toch nou nie moeilik nie? Een daad kan eers plaasvind na die gedagte ontstaan het. Selfs iets wat jy sê, kan eers ontstaan nadat jy dit bedink het. Ek gaan vir daai ou nou dit sê, dit dink jy in jou kop, dan sê jy dit vir hom. Of ek gaan nou dit doen, dan doen jy dit. En daarom is in die toestand waar Yeshua nog nie een met die Vader was nie, wat sy dan nou hier aanhaal, as hy sê, hy bid in die tuin tot Vader, want die gedagte was nog nie aan hom geopenbaar nie. En terwyl hy bid, word die gedagte aan hom openbaar, jy mag slechts my wil doen, nie jou wil nie. En onmiddellik daarna sê Yeshua, laat nie u wil, dat my wil nie geskiet nie, maar u wil alleen. En toe staan hy op, en toe stap hy, en toe kom hy by die slapende apostels. En dis wie ons allemaal is. Volgelinge vas aan die slaap. En hy wil ons wakker maak. Wakker maak vir hom, wat nou die laaste stap sou neem, waar hy binnen die volgende 24 uur sou hy oorwin het, en sou hy die drie liefde, lig en lewe eienskappe van Vader in homself geborg het, of geborge gehou het. Daarom is hy volledig Elohim, want as jy nie toegang het tot Elohim nie, maar jy het al drie sy wesenlike eienskappe nou in jou, wat hy sê aan Marita Nel, dit is die volheid van my wese. Wat anders kan Yeshua nou wees as die volheid van die Vader? En ons sing daai liedjie, die volheid van die Vader, nee? Yeshua, Yahweh, een. Ek hoop die sketsie het dit 'n bietjie duideliker gemaak. Nou sluit ons af. Ek lees daai laaste stukkie. Dis hoekom Yeshua sê, slechts my Vader in die hemele weet, want die gedagte was nog nie bedink nie. Sodra Yeshua die oergedagte van Vader ontvang vanuit sy binneste, vanuit sy hart, omvorm hy Yeshua die gedagte tot skepingswerke en dade, so ook met die oorwinning oor die dood. Nou is die hele wese van Vader nou ook in die gevalle sondige geryk gevestig in Yeshua, deur sy offer en opstanding, in sy tuintyd Melchisedek orde, wie sy bruid aan die eindtyd is, wat weer met hom een sal word, om deur hulle die drie eienskappe van die Godheid voort te dra.
Na 144.000, die 144.000 wat ek in hakkies kan insit, dit lyk asof dit manne en vroue gaan wees, ouer pare, se vereniging of eenwording met Yeshua die bruidegom, dra hulle dan as Elohim seuns die Godheid verder in die gevalle skepping in. Die verenigde bruid word dan self Elohim. Jy en ek wat die bruid is, word self God. Hoe anders as jy dan met God trou, Yeshua, die bruidegom, en jy is die bruid, hoe is jy minder God as hy? Dis mos onmoontlik. So jy self gaan 'n alomteenwoordige wese wees, verheerlik deur jou man, maar absoluut gehoorsaam aan hom, onderdanig aan hom. Soos wat die Psalm 82 sê, en ek sê dit daar, ek self het gesê, julle is Elohim en julle is allemaal seuns van die hoogste El. En daar praat hy met Israel. So, as jy nou die twee vergelyk, dan sien jy liefde, lig en lewe, ons verenig nou met hom, met Yeshua, die manlike, deurdat die trooster gees, die vroulike, ons aantrek vir die bruilof. En let wel, hierdie laaste hoofstuk, hierdie ene wat ek vandag behandel, is nie vir almal, maar slegs vir hulle wat 'n begeerte het na hulle bruidegom toe, en wat die Melchisedek orde erken het, en in daardie orde wil leef van nou af. Die ander gaan het nie verstaan nie, jy gaan het definitief nie verstaan, as jy nog drie gode het waarna jy het gebid nie, of nie verstaan hoe die eenheid werk nie. So uit daardie drie, net soos wat die sewe nou voortgekom het, kan ons nou nog een prentjie teken met die verenigde drie, waaruit dan ons allemaal, die 144.000, skeppingsryke gaan kry na die 7000 jaar, net so groot soos die van Raphael, Michael en Uriel. Sien julle dit? Want ons neem die plek van die gevalle lig in. En ons is die arm van Yeshua, die werkende rechterhand, soos wat sy bruid nou sy rechterhand is, gaan hy ons nou vir 1000 jaar oplei. En as hy sien dat jy en ek en jy, ons het reg, ons is gereed, dan gaan jy met jou vroulike wese, word dan verenig, as 'n engelwese, 'n oneindige wese, en gaan julle dan julle eie skeppingsryke beman, en kan jy maar sê, vul, jy gaan eers die ryk skep, as baie plek waar jy so nog skeppingsryke wil vestig, en jy gaan die planete skep deur jou mond, deur jou wil, in dade te laat omsit. Jy gaan die plante, jy gaan die diere, jy gaan die kinders voortbring volgens Vader se orde en wil, maar volgens jou persona. So as ek na Johan se ryk toe gaan eendag, Johan en Annemarie, as hulle saam gaan wees, dan sal ek Johan en Annemarie herken in al hulle skepings. En so ook as hy na my toe kom, om my te kom kuier. Mense, dis wat hy vir ons weggeleer. Ek het nou die dag genoem, dis nie een harpie speel op een wolk hierdie. Hierdie is groot dinge. Daarom moet jou gedagtes ook baie ernstig oor hierdie goed gaan. En moet jy baie diepgaande dink hieroor. Anders te gaan jy die bus verpas. Die ewige bus. Amen.